Baie welkom terug by die groot ontbyt. Dis kombuistyd. En ons maak beesvleis, boerewors iets. Iets. Michelle, wat maak ons? Môre, Jornay. Goeiemôre. Ons maak vanoggend 'n boerewors paella. Terwyl ons nou besig is met die boere, kan ons maar net aangaan met die onderwerp. En baie mense is allergies vir jodium, so hulle kan nie seekos paella maak nie. Hierdie is 'n paella wat bietjie anders werk. Hierdie resep is eintlik geïnspireer deur my kinders. O, okay. Hulle het gewaar om wors te eet. Kyk, vir hulle, 'n bord met 'n lang stuk vleis op, dit het net nie vir hulle gewerk nie. Nee. So aanvanklik het ek hulle vleisies vir hulle regop gesit, regop laat staan, dan het hulle dit renosterpote geneem. Okay. En toe ons die dag in die winkel loop en hulle sê mamma moet onthou om renosterpote te koop en twee mense draai om en gluur my aan. Ja, ja, ja. Toe besef ek, ons moet eerder nie meer daaroor praat nie. Maar hulle het naam renosterpote. Ja, en as jy vier worsies nou so perfek pak, dan lyk dit soos renosterpote. Ja. Jy weet, en ja, so die resep het begin as renosterpote en toe later het een ding maar tot op 'n volgende ding gevolg en daar het ons nou 'n boerewors paella. So ons gaan begin, daar's twee maniere. Met dit vir jou sê, daar's twee maniere om te maak. Die een is in 'n groot skottel, soos wat hulle hom tradisioneel sou maak. Die olie moet nou net te warm. In 'n groot skottel te maak en jy sit hom op 'n plaat of op 'n oop vuur en jy roer hom hardeer. Die tweede manier is hoe ek hom maak, want ek het nie tyd om te staan en te roer en te skommel en te klits nie. So, baie maklik, jou gekleurde pepers met 'n bietjie rooi eie, gaan ons saam braai. Ek sit bang spat op my hand. Ag. Nee, nie dit nie. Net nie dit nie. My bril. Ek hou van peppers. Ja, altyd 'n geur en kleur. Hier gaan dit nie regtig oor die geur nie. Onthou ons maak nou vir kinders kos. So toe hulle die eerste keer hierdie kleure sien, toe sê hulle vir my, "Mamma, dit lyk soos kroonjuwele." Dogtertjies, alles moet soos juwele lyk. Okay. En dan gooi ons net by ons sampioene. Ja, mens moet maar vir die kinders kos mooi maak. Weet jy, die grootste uitdaging vir ouerskap, maar jy het al gister met kinders gekuier. Ja. So ek dink jy sal weet, 'n kind kyk na die lewe op 'n ander manier. En 'n ding met kleure en dit moet mooi lyk en dit moet mooi voorgesit word en dan werk die speletjie. Dis of hulle eet dan of net 'n pak slaan en eet hulle ook. Nee, ek. Nee, jy sê vir hulle as jy dit nie nou eet nie, kry jy dit môre in jou kosplek. Hoor, jy sien nou, weet jy, jy het dit nou al twee keer kry. En met hoe lank moet jy hom nou so 'n bietjie opmaak? Jy moet maak hom net dat hy lekker daai braai geur kry. Nathaniel sê altyd, jy maak hom bietjie skroef. Dit was sy woord. Moenie bang word nie. Ja. Goed, en dan het ek hier vir ons 'n sousie voorberei. Nou, ons mag ons nou nie name noem nie, maar daai gunsteling tannie van ons. Yes, Bladjan. Yes, Bladjan se een. En onthou die advertensie van die 36 tomaties in een bottel? Ja, so dis ek. Ons gebruik bietjie van hulle ook. En dan het ons 'n bruin soppoeier wat hier by kom. So 2 eetlepels as bruin asyn en dan 'n bietjie currypoeier. Okay. Nee, ja, dit is nie 'n curry gereg nie, maar jy wil daai diepte van die smaak hê. En die asyn is daar om daai droë nasmaak vir die curry partykeer gee, net bietjie weg te neem. Dit lyk baie lekker. Ek is maar sousie mens. Ja, nee. En dan ons maak vir kinders kos, so ons is nie heeltemal soet in hierdie opsig nie. So wanneer hierdie sousie nou begin lyk asof hy ietsie nodig het. Dit daai is my interessant. Gooi 'n cola by. Cola? Ek dink is asyn. Nee. Dit gee 'n heerlike soet smaak aan jou gereg en curry en soet werk gewoonlik baie mooi saam. Ja, altyd. Altyd. Ja, maar ek sal dit definitief probeer. So hierdie oukie word dan 'n klein bietjie gaar en ek voeg bietjie water by want ons gaan ons rys in hierdie sous gaar maak. Oor binne in, oor die rys gaan nie, want ek het gewonder daai rys is nog rou. So hy word hier in gaar. Hy word in die sousie gaar. So wat ons dan nou verder doen, dat hom nou so rustig daar aangaan. In hierdie bak het ek net vir ons worsies mooi in grootetjies gesny en ek het dit gemarineer in woestersous. Ek weet nie, dit is net vir ons lekker. Ja, woestersous is altyd lekker. Dan gooi ons 'n droë rou rys. O, daar. Ja. O. Ek is 'n rys fanatikus ook. En dan gaan ons na hierdie oukie. Ek het 'n organisasie gehad, ons waar rys wag. Wag. Ons rys wag. Dan dink jy meer soos die rooi gevaar as iets anders. Ja, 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 klink soos die rooi gevaar. Goed. En dan gaan jy nou hierdie net so
Die reis jy gaan dit in die oond sit. En dit gaan oond toe. Oor is nie hier die reis prit ook nie. Dan gaan jy gou kyk hoe dit daar sous. Nee, as jy die tradisionele paella maak in jou skottel, dan gaan jy hom op die plaat sit. Jy gaan jou wors daarin sit, jy gaan jou rys daarin sit en jy gaan maar staan en roer elke nou en dan. Ja. Ons gaan nie dit doen nie. Want ons het beter dinge in die lewe om te doen as om te staan en roer. Ja. So hierdie maat gaan dan oond toe. Hoor jy, ons sien nou aan nie. Dit is, nee, jy gaan dit by die huis moet gaan. Ons gaan dit by die huis doen want hy vat dan 'n rustige uur. Wat vir uur? Ja, so 'n uur tot 'n uur en 'n half. Hou hom dop. As jy vog wegkook en jou rys is nog nie gaar nie, dan gooi jy net nog 'n bietjie water of nog 'n bietjie cola by. Dis nie 'n probleem nie. As jy dit vir volwassenes maak met liefde, sit 'n bietjie rooiwyn in. Daar's nie reëls nie, dis jou eie gereg, dis jou eie resep, maak hom jou eie en geniet hom. Maar spesiaal vir jou om te kan proe. Om te kan proe. Wat die belangrikste is. Because the proof is in the proe. Ek het nou 'n bietjie rou pepers bygesit dat jy kan proe of dat dit mooi kan lyk. Dis baie wat ouens ook doen wat nou nie. Ek sê hulle doen dit met sushi ook. Jy weet ook weer eens die vis nie doen dit. Jy kry boerewors sushi en biltong sushi. Biltong sushi klink soos twee wêrelde wat bymekaar kom en 'n wonderlike toekoms voorspel. Hierdie is mashi. Ons maler mashi. Dis absoluut lekker. Kan ek hier 'n bakkie opeet? Ja, jy mag. Dis baie lekker. En soos jy sê, jou kinders eet dit. Kinders is mal daaroor. En is nou nie meer 'n nosterfood. Nee, dis nie meer 'n nosterpote nie. Dit word nou boerewors paella genoem. OK, fantasties. Michelle, baie dankie. Dankie, Orna. As jy weer wil sien wat hier gebeur het, dit is op ons YouTube kanaal Die Groot Ontbyt en ek gaan nou maar hierdie eet en in die advertensie breek seker maar flos. So bly geskakel vir nuus of trek. Kom ons gaan groot.